Ons hulp is in die naam van die Heere wat hemel en aarde gemaakt het. Amen. Ons begin saam te sing deur Psalm 33 vers 2 en vers 3. Ons lofpsalm, Psalm 32 vers 2 en vers 3. Ons sing nuwe sange, niet gebore uit andere van die skoonste kuns. Trompet geklank deur tempelkore met moed, dankzij vir Gods nieuwe guns. Wat ons toegezegd is, in Gods woord wat recht is, het ons hart verblij. En Gods almagsmerke sien ons op sy werke waar en recht soos hy. Psalm 33 vers 2 en vers 3, as lofpsalm. Van ons geloof en elkeen spreek in sy of haar hart soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige, Algemene, Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een eeuwige lewe. Amen. Ons gaan nou luister na die wet van die Here, soos opgeteken in Exodus 20, en as antwoord op die wet gaan ons sing Psalm 51, die vijfde vers. Psalm 51, die vijfde vers, verberg die oog die vlammelig wat oor my sonde brand en speur deur al my lede. Was weg, delg uit my ongerechtighede, herskep my hart wat wegdwing van die spoor. Gee my opnuut, o Heer, een vaste gees dat ek nie so weer van die baan mag glij nie. Laat my voor u toch geen verstoteling wees en neem u goeie gees nie weg van my nie. Dit is Psalm 51 vers 5 na die voorlees van die wet uit Exodus 20.
Toe het God al hierdie gebooie aangekondig en gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jy uit Egypte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Want ek, die Here jou God, is die jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen. Maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt of sy diensmaagd, of sy os of sy esel of iets wat van jou naaste is nie. Verenig in gebed. Onse Vader wat in die hemel is, almagtige God, U wat die Skepper is van hemel en aarde, loof ons en prys ons vanmôre, omdat U dit so gewil het dat ons vanmôre as gemeente hier by mekaar moet wees. Ja, dat ons as gemeente hier saam mag wees om U te loof en te prys, U naam groot te maak, omdat U die Almachtige elke dag vir ons versorg, bemoeienis met ons maak en voorsien in ons behoeftes. U goedheid is groot. Ja, Here, U Gees is oor ons en U het dit nie van ons weggeneem nie. Daaroor wil ons U loof en prys. En bid dat dit het kragtig in ons sal werk en dat ons dan, wanneer ons die woord hoor, ontvanklike harte sal hê, en dat ons daardeur kan lewe en vrugte sal dra wat by die bekering pas. Lei elke gemeentelid op hulle paaie waar hulle is. Wees om met hulle wat nie hier is nie, wil jy hulle bystaan, behoed en bewaar,
en bring ons allemaal op uw tijd weer saam. Ons bid ook, Heere, dat u met hulle sal wees wat vir jare in die week wat voorlee, wil u dit aan hulle lichaam seën ook, dat hulle voorspoedige tijd sal hê, en gee hulle genade om vir u te lewe. Ons bid, Heere, dat die woord in hierdie land ook sy loop sal laat neem. Gee toch dat die harte verander sal word, dat harte van klip verander sal word en harte van vlees, zodat ons u kan loof en prijs, omdat u ons hier geplaas het. Wil u ons gebed verhoor, as ons nou ook na uw woord sal luister, gee ons kracht dan daardoor om vir u te kan lewe. Neem ook weg elke ding wat scheiding maakt tussen u en ons. Nie omdat ons dit verdien, maar om Christus wil alleen. Amen. Ons gaan nou weer sing saam uit Psalm 115 met die oog op die prediking. Psalm 115 vers 1, 7, 8 en 9. Ek lees vir ons vers 9. Here, die hemel is u paleis. U het die aarde aan ons gegee. Dooies kan die Heer nie prijs, maar ons sal. Een stemme sê, ewig juig die Heer ten prijs. Halleluja's op laat reis. Psalm 115, 1, 7, 8 en 9. Broeders en sisters, die preek wat ek vir ons voorlees is geskryf deur Dominee Koen Vry van Gereformeerde Kerk Bellville. Hy het sy tema gesê, waarom God sy gees in die gelowige gee, en ons teksgedeelte gaan kom uit Esegiël 36, ek gaan lees verse 16 tot 38. Esegiël 36 vers 16. Verder het die woord van die Here tot my gekom en gesê, Mensekind,
Toe die huis van Israël in hulle land gewoon het, het hulle dit verontreinig met hulle wandel en met hulle handelinge. Hulle wandel was voor my aangesig, soos die besoedeling van die maandelikse onreinheid. Daarom het ek my grimmigheid oor hulle uitgegiet vanweer die bloed wat hulle in die land vergiet het, terwyl hulle dit met drekgode verontreinig het. En ek het hulle verstrooi onder die nasies en hulle versprei in die lande. Ek het hulle geoordeel volgens hulle wandel en hulle handelinge. En toe hulle by die nasies kom waarheen hulle getrek het, het hulle my heilige naam ontheilig deur dat van hulle gesê is, hierdie mense is die volk van die Here en hulle moes uit sy land uittrek. Toe dit my ter harte gegaan om my heilige naam ontwil, wat die huis van Israel ontheilig het, onder die nasies waar hulle gekom het. Daarom, sê vir die huis van Israel, so spreek die Here, Here. Ek doen dit nie om julle ontwil nie, o huis van Israel, maar terwille van my heilige naam, wat julle ontheilig het onder die nasies waar julle gekom het. En ek sal my grote naam heilig, wat onder die nasies ontheilig is, wat julle onder julle ontheilig het, en die nasies sal weet dat ek die Here is, spreek die Here, Here, as ek my in julle voor hulle oë as die Heilige laat ken. En ek sal julle uit die nasies gaan haal en julle uit al die lande by mekaar laat kom, en ek sal julle in julle land bring. Dan sal ek skoon water op julle giet, sodat julle rein kan word. Van al julle onreinighede en van al die drekgode sal ek julle reinig. En ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste. En ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle hart van vlees gee. Ek sal my gees in julle binneste gee en sal maak dat julle in my insettinge wandel en my verordeninge onderhou en doen. En julle sal woon in die land wat ek aan julle vaders gegee het. En julle sal vir my 'n volk wees en ek sal vir julle God wees. En ek sal julle verlos van al julle onreinighede en ek sal julle roep na die koring en dit vermenigvuldig en ek sal julle geen hongersnood op julle lê nie. En ek sal die vrugte van die bome en die opbrengs van die veld vermenigvuldig sodat julle die smaad van hongersnood nie meer hoef te dra onder die nasies nie. Dan sal julle dink aan julle verkeerde weë en julle handelinge wat nie goed was nie, en julle sal vir julleself waaglik wees oor julle ongeregtighede en oor julle gruwels. Ek doen dit nie om julle ontwil nie, spreek die Here, Here. Laat dit julle bekend wees. Skaam julle en bloos oor julle weë, o huis van Israel. So sê die Here, Here, aan die dag as ek julle reinig van al julle ongeregtighede, sal ek die stede laat woon en die pynhope sal opgebou word. En die verwoeste land sal bewerk word in plaas dat dit 'n wildernis is voor die oë van almal wat verbygaan. En hulle sal sê, hierdie land wat verwoes was, het geword soos die tuin van Eden. En die stede wat in puin gelê het en verwoes en afgebreek was, is versterk en bewoon. Dan sal die nasies weet wat rondom julle oorgebly dat ek, die Here opgebou het wat afgebreek was, beplant het wat verwoes was. Ek, die Here, het dit gespreek en sal dit doen. So sê die Here, Here. Ook dit sal ek my laat vra deur die huis van Israel om dit vir hulle te doen. Ek sal hulle mense vermenigvuldig soos skape. Soos die geheiligde skape, soos die skape van Jerusalem op sy feestye, so sal die stede wat in pyn lê vol wees van die kuddes van mense, en hulle sal weet dat ek die Here is, tot so ver toe. Die tekstgedeelte is verse 22, 26 en 7 tot 27 en dan ook vers 32. Daarom sê vir die huis van Israel, so spreek die Here, Here. Ek doen dit nie om julle ontwil nie, o huis van Israel,
maar terwille van my heilige naam wat julle ontheilig het onder die nasies waar julle gekom het. En ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste gee. En ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle hart van vlees gee. En ek sal my gees in julle binneste gee en sal maak dat julle in my insettinge wandel en my verordeninge onderhou en doen. Ek doen dit nie om julle ontwil nie, spreek die Here, Here. Laat dit julle bekend wees. Skaam julle en bloos julle oor julle wee, o huis van Israel. Geliefde gemeente van ons Here Jesus Christus, op die kalender van die Here vier ons vanoggend ook die uitstorting van die Heilige Gees, soos wat het gebeur het in Jerusalem na die hemelvaart van ons Here Jesus Christus. Op hierdie dag, dank en loof ons die Here, omdat hy gedoen het, wat Jesus voor sy kruisiging beloof het. Jesus het in die aand voor sy kruisiging die disciples uitvoerig onderrig oor sy dood, opstanding en hemelvaart. Omdat Jesus gesê het dat hy van hulle weggaan, was die disciples bedroef. Maar Jesus het hulle die versekering gegee, dat hy hulle nie as weeskinders sal achterlaat nie. Hy sal sy Heilige Gees stuur om by hulle te bly en in hulle te wees. Hierdie belofte het Jesus en die Vader op Pinksterdag waargemaak. Die Here het sy Gees op die kerk uitgestort en die Heilige Gees het sy intrek geneem aan die gelowiges. Wanneer iemand sou vra waarom het die Here die Heilige Gees aan die gelowiges gegee, sal ons wat groot geword het onder die geklank van die woord maklik kan antwoord. Jesus sê toch self dat die Heilige Gees die gelowiges sal herinner aan die woorde wat Jesus nog vir die gelowiges geleer het. Die Heilige Gees is ook aan die gelowiges gegee om hulle in die hele waarheid te lei. En so is ons ook daarvan bewus dat die Heilige Gees ons met die woord wil lei sodat ons die sondes in ons eie lewens kan ontdek. Dit is mos ook deel van die selfondersoek wat ons moet doen, sodat ons kan nagmaal vier. Al hierdie dinge wat ons op die vraag antwoord, is inderdaad reg. Dit is immers wat Jesus self aan die disciples in daardie nag gesê het. En die gelowiges weet dat hulle nie op hulle eie regtig selfondersoek sal doen nie. Die gelowiges het die Heilige Gees en die lig van die woord nodig om diep in hulle eie lewens en harte te kyk. Net so kan 'n mens sy eie elende behoorlik insien en weet hoe hy nodig Christus het. Broeders en susters en kinders, as 'n mens dit nou alles gesê het oor waarom die Here sy Gees aan gelowiges gegee het, het 'n mens nou al die heel belangrikste rede gegee? Nee, alhoewel hierdie antwoorde alles reg is, is die belangrikste rede nog nie genoem nie. En daarom lei die Heilige Gees ons vanoggend in die rykdom van ons skrifgedeelte in. In hierdie woorde van die Here val die klem op die rede waarom God besluit het om mense te verlos en sy Gees aan hulle te gee. En verder laat die Here ons ook verstaan met watter doel die Heilige Gees aan die gelowiges gegee is. In die tyd dat Esegiel hierdie woorde van die Here moes aankondig, het Jerusalem reeds geval onder die mag van Nebukadneser. Die mure van die stad was afgebreek, die tempelgebou was 'n puinhoop. Die omringende volk het hulle intrek in die land geneem wat die Here met 'n belofte aan sy volk toegesê het. Hulle het gemaak asof hulle nou die besitters van die beloofde land is. En vir die Israeliete was die ballingskap nou 'n voldonge feit. Hulle is uit hulle land weggeruk en is verstrooi onder die nasies. Dit is in hierdie benarde omstandighede wat die Here hierdie woorde van hom deur Esegiel tot die volk spreek. In die eerste deel van die hoofstuk het hulle gehoor dat die Here die land wat nou verwoes lê gaan herstel. Hy het die berge, heuwels en valleie aangespreek. Daar moet bome groei met takke vol vrugte, want die terugkoms van die Here se volk is naby. Vir die Israeliete
In ballingskap sou hierdie boodskap van herstel en terugkeer inderdaad vreugde en blydskap bring. Die ballingskap het wel oor hulle gekom omdat die Here dit as 'n regverdige straf oor hulle beskik het. Maar die Here straf oor hulle sal hulle nie vernietig nie. Sy straf is eerder 'n suiweringsproses sodat hulle na die beloofde land kan terugkeer. Maar waarom sal die Here hulle uit die ballingskap verlos en in sy land terug ontvang? Die Here het voorsien dat die volk verkeerde redes sou aanvoer waarom die Here hulle na die beloofde land sal terugbring. Aan die sondige hart van die mens is die kans altyd daar dat hy die rede vir sy verlossing by hom en in homself sal soek. By Israel was hierdie sondige hart ook teenwoordig. En wanneer die volk verkeerde redes aanvoer waarom die Here hulle uit die ballingskap verlos, sal hulle nie die diepte van hulle eie skuld besef het nie. Die een sou bijvoorbeeld kon aanvoer, ek is immers die nageslag van Abraham en daarom verlos die Here. Die ander een kon weer sê, vandat ons in ballingskap is, het ek nog nooit opgehou dink aan die land van ons voorvaders nie. Nog een sou kon sê, die Here het my skuldbelydenis gehoor en daarom skenk hy hierdie wonderlike uitkoms. Hoor ons die redes wat hier aangevoer word? In elkeen van hierdie redes kom dit uit, dat die mens so besonders is. Hy is die nageslag van Abraham. Of daar word gesê hoe opreg hy in sy diens in die Here is. En met hierdie soort redes dink die mens dat hy eintlik die Here voor 'n voldonge feit gebring het. Omdat die mens van Abraham afstam, of omdat hy so opreg is in sy diens aan die Here, is die Here soort van verplig om hom te verlos. Intussen is daar harde feite wat nie sommer net so verdwyn het nie, maar die mens graag wil vergeet. Dit was juist die volk se sonde teen die 10 gebooie wat die ballingskap veroorsaak het. Hulle het die tweede tafel van die wet veronagsaam deur onskuldige bloed te vergiet. Daarmee het hulle die land van die Here verontreinig. Omdat sommige van hulle ryker wou word, het hulle weduwees en weeskinders verdruk. Hulle het ook 'n klomp afgode van die omringende volke as hulle gode aangeneem. Hulle het ook teen die eerste tafel van die wet gesondig. Deur ander gode saam met God of in die plek van God te aanbid, het Israel die naam van die Here onteer. Hulle het hom, die enigste lewende God, gelykgestel met niks werd afgode wat nie eers kan hoor of sien nie. Die ballingskap het toegemaak dat Israel die naam van die Here nog verder onteer het. Oral waarheen die Here die volk in ballingskap verstrooi, het die heidene gesê, hierdie mense is die volk van die Here en hulle moes uit sy land trek. Vers 20. In die gedagte van die heidene was die God van Israel net soos die afgode van ander volke. Hulle het gedink God is net 'n God in die land waar die Israeliete gebly het. Maar nou dat hulle aan daaruit moes trek, dink hulle dat die gode van Babilonië sterker is as die God van Israel. Toe die heidene hierdie dinge gesê het, moes Israel eerder hulle skuld erken en gesê het dat die Here hulle uit die land weggevat het omdat hulle teen hom gesondig het. Maar hulle het niks gesê nie. Hulle die heidene maar gelos om so verkeerd van God te dink. Wanneer 'n mens hierdie harde feite wat die Here noem bekyk, dan kom 'n mens agter hoe verregaande dit van Israel sou wees om te dink dat die Here hulle uit die ballingskap gaan verlos omdat hulle so goed is. In Israel was daar hoegenaamd geen rede waarom die Here hulle sou verlos nie. Hierdie geaardheid om te dink dat die Here iets doen omdat die mense goed en wonderlik is, het ongelukkig nog nooit uitgesterf nie. Daar is nie 'n mens wat sommer van homself hierdie woorde van Psalm 115 sal sing nie. Nie aan ons, o Here, nie aan ons nie, maar aan U naam gee eer, om U goedertierenheid, om U trou ontwil. Israel moes goed besef dat die Here alleen God is, en hy is op geen manier gelyk aan enige afgod, wat deur heidene gedien word nie.
Die Here sal doen wat geen mens op aarde verwag of dink ooit moontlik sal wees nie. Hy sal sy volk verlos, maar Israel moet weet waarom die Here dit doen. Daarom het die Here oor en oor uitdruklik aan Israel gesê, Ek doen dit nie om julle onwil nie, spreek die Here Here. Laat dit julle bekend wees. Skaam julle en bloos julle oor julle weë, o huis van Israel. Hierdie profesie kom ook tot ons wat vanoggend die Here dank omdat hy sy Heilige Gees aan sy kerk gegee het. God het niemand nodig om God te wees nie. Hy is van ewigheid af tot ewigheid God. Nog voor die skepping was hy God. Van ewigheid af is hy ook goed en barmhartig en regverdig. Hy is nie goed omdat hy sy seun na die wêreld gestuur het om mense te verlos nie. Hy is goed omdat hy God is en daarom het hy ook sy seun gestuur. Wanneer een mens dink dat God goed is omdat hy aan jou goed gedoen het, wat dink jy dan van hom as hy besluit het om 'n swaar kry tyd oor jou te beskik? Is hy dan nie meer goed nie? Sien u hoe dwaas dit is om God se goedheid te meet aan ons standaarde? Elke keer sal ons verkeerd dink van die Here. Omdat God God is en ewig ook goed is, sê hy wat hy sal doen voordat hy verlos. Met sy almagtige ek sê God, ek sal julle 'n nuwe hart te gee en 'n nuwe gees in julle binneste gee. Ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle hart van vlees gee. En ek sal my gees in julle binneste gee. Ek doen dit nie om julle ontwil nie, maar ter wille van my heilige naam. Laat dit julle bekend wees. Wanneer 'n mens dan tot die besef kom dat die Here sy seun na hierdie wêreld gestuur het om vir die sondes van mense te sterf, ter wille van sy heilige naam, besef 'n mens watter groot genade dit is dat jy mag deel kry aan die verlossing. Hy het jou nie verlos omdat jy so wonderlik is nie, maar omdat hy sy eie naam verheerlik. Niemand moet twyfel oor die almag van God nie. Dan kom ons ook agter hoe helder ons lof en dank aan die Here moet wees vir die Heilige Gees wat hy aan die gelowiges gegee het. Hy het die Heilige Gees nie aan gelowiges gegee sodat hulle goed oor hulle self moet voel of dink dat hulle die inwoning van die Heilige Gees verdien het nie. Die Here het sy Heilige Gees aan gelowiges gegee ter wille van sy heilige naam. En dit is as gevolg van die Heilige Gees se werk in die gelowiges dat hulle self en alle ander mense tot die besef kom dat die Here alleen God is. Net hy kan mense uit die greep van sonde verlos en hulle so vernuwe soos wat hy doen. Dit bring ons by die doel waarom die Here verlos en sy gees aan sy volk beloof het. Wanneer die Heilige Gees die wedergeboorte in 'n sondaar tot stand bring, doen die Here 'n hartoperasie op daardie mens. Hy haal die hart van klip uit hom uit, want daardie kliphart is ongevoelig vir die woord van die Here. So'n kliphart word nie deur tug of ontferming aan die klop gekry nie. In die plek van 'n kliphart plant die Here dan 'n hart van vlees oor op die wedergebore mens. Dit is 'n hart wat oombliklik op die woord van die Here reageer. Want dit is 'n hart wat lewendig is en lewendig gehou gaan word deur die Gees. Saam met die nuwe hart word ook die wil van die mens vernuwe. Wanneer die kliphart van die mens se wil hard en onwillig gemaak, waar die kliphart die mens se wil hard en onwillig gemaak het vir die Here, word die wil van die mens met die nuwe hart nou omgebuig om in te val by die wil van God. Die Here beloof immers aan Israel, ek sal my gees in julle binneste gee en sal maak dat julle in my insettinge wandel en my verordeninge onderhou en doen. Onthou, die Here wil sy naam verheerlik met mense wat hy dan verlos het. Daarom sal hulle wil by die wil van God inval om te doen wat hy verwag.
Die verloste mens gaan echter niet vanzelf sommer doen wat die Heere verwacht nie. Daarom hou die Heere nie met die mens bij die rechtvaardiging op nie. Hy laat nie net sy seun in die plek van die mens sterf vir die sonde nie. En hy reken die volmaakte gehoorzaamheid van Christus dier die geloof nie net aan die mens toe so dat hy nou onskuldig voor God mag staan nie. Die Heere gaan voort met die heiligmaking van die verloste mens. Daarvoor geef die Heere sy geest aan die gelovige zodat hij nou ook in die insettinge van die Heere kan wandel en sy geboeie onderhou. Deur so een mens wat voortdurend dier die Heilige Geest vernieuwe word naar die beeld van Christus, verheerlik God sy heilige naam op die aarde. Die verlossing van die mens is nie net ten doel dat die Heere vir homself onderdane vir die hemel by mekaar maak nie. Die Heere sy doel met sy verloste mense is om sy naam op die helderste en duidelijkste wijze op aarde te laat hoor. Dit is nie net die verlostes nie, maar die hele wereld moet weet dat die Heere alleen God is. Geliefdes, ons dank die Heere vanochtend dat hy sy gees ook aan die gelowiges hier gegee het. Ons weet hy dit nie gedoen omdat hulle so wonderlik is nie, maar terwille van sy heilige naam. En wat klein voor hom, en word klein voor hom, omdat hy besluit het om hierdie gelowiges in te sluit by wat hy vir homself doen. Mag elke ware gelowige in hierdie gemeente dan ook advertensie wees van die Heere se heilige naam. Mag die Gees aanhoudend doen wat die Heere sê. Hy sal maak dat die verlostes sy wil uitvoer. Amen. Kom ons dank. Heere onze God, U die Almachtige het die Gees ook aan ons gegee. En daarom bid ons vir krag en genade om al die verordeninge te hou en volgens U wil te lewe. Dankie vir die woord wat tot ons gekom het. So bid ons dat U ook met ons sal wees in die week wat voorlê, dat U ons weer volgende Sondag by mekaar sal bring, sodat ons as gemeente ook hier U naam kan grootmaak en U wil kan doen. En U wil sal uitvoer elke oomblik. Boet en bewaar elkeen van ons van alle gevare. Hoor ons gebed as ons het alles bid in die naam van ons Heere Jesus Christus. Hy, wat ons borg en ons middelaar is. In sy naam alleen. Amen. Daar is nou geleentheid vir die kollekte en dan sal ek vir ons laaste psalm aankondig of skrifbereiding. Broeders en susters, ons gaan afsluit deur te sing uit skrifberuiming 14. Ons doen dit op die wysie van Psalm 119, vers 1 en vers 2. Vers 1, water sal ek op hulle sprinkel, water uit 'n springfontein, en van alle onreinighede was die Heer sy volk dan rein. Nuwe harte gee ek aan julle, en ek gee 'n nuwe gees. Ek sal die hart van klip verwyder aan julle gee, 'n hart van vlees. Skrifberuiming 14 vers 1 en vers 2 ten slotte.
Kom ons bid om die seën van die Here. Mag die Here ons seën en ons behoed. Mag die Here sy aangesig oor ons laat skyn en ons genadig wees. Mag die Here sy aangesig oor ons verhef en aan ons vrede gee. Amen.